Hierdie week maak ons 'n draai by die rooibosdorpies, Clanwilliam en Citrusdal. In hierdie episode word kykers vermaak met rooibostee proe, handgemaakte skoene in Clanwilliam, 'n vliegtuigrit oor die Cederberge en 'n ontspanne tyd in die natuurlike warmwaterbron in Citrusdal. Kyk Platteland toe, elke woensdag om 6:30, net op VIA.